Pieter. Nee, recht hier aan gekom.
Goeiemôre gemeente. Welkom by hierdie ontmoeting met ons Here vanoggend. Ons sê welkom aan alle gaste wat by ons is, almal wat inskakel via die uitsending. Dis 'n groot vreugde om vanoggend saam met julle hier te wees. Ons groet vanoggend vir Lou en Hetty van Wyk. Lou en Hetty, hulle het nou al 'n tydjie gelede verhuis en hulle gaan van nou af by Gereformeerde Kerk Stellenbosch inskakel. Daar is in die lantern ook 'n afskeidsbriefie van Lou en Hetty af. Lou en Hetty, as julle vanoggend inskakel, ons is dankbaar dat ons saam met julle kon leef terwyl julle hier in Potch was en ons bid julle die seën van die Here toe op julle lewenspad vorentoe. Dan gee ons vanoggend ons blomme vir Andrea Buys. Dis Pieter en Kritsana Buys se dogter. Andrea het 'n kapingsdrama beleef in die week waar sy deur gewapende persone aangehou is en beroof is. Ons is dankbaar dat sy nie seer gekry is dit nie, maar die trauma is 'n groot werklikheid. Daarom gee ons graag die blomme vandag vir jou en ons bid dat die Here ook vir jou sal vrede bring na dit wat jy nou beleef het. Ons dink aan Sari Brimmer. Sari het haar rug beseer en was in die hospitaal. Sy verduur steeds ongemak. Ons dink aan haar en aan Benny. Ons dink ook aan Braam de Villiers en Maria. Braam gaan hierdie week DV vir 'n volgende operasie en ons bid dat dit sal goed afloop. Dan het ons nuus ontvang van oom Nardus Conradi. Hy het mooi herstel na sy tweede beroerte, maar tydens 'n proses om velkankertjies te verwyder, het hy weer 'n beroerte gehad. En hy moet nou weer vir 'n derde keer van vooraf leer praat en hy word tuis deur tannie Bets versorg. Ons bid vir hulle in hierdie baie beproewende tyd. Dan bid ons ook saam met Judy en Fanny Kutsie. Judy se pa Bertus, sy gesondheid het baie versleg en dit skep baie onsekerheid in die besluite wat oor hulle toekoms geneem moet word op hierdie stadium. Judy, ons bid saam met julle vir wysheid en dat die Here julle as 'n familie ook sal vashou. Dan geluk aan Alexia Delicado. Sy het in die vakansie aan die SA swemkampioenskap deelgeneem. En nou het jy my nie mooi presies gelaat weet hoe moet ek nou oor jou brek nie. Nou gaan ek maar brek soos ek onthou. Daar was 'n brons medalje en daar was 'n goue medalje. Was daar nog? Twee goue medaljes en 'n brons medalje by die SA swemkampioenskap. Alexia, baie baie geluk. Met 'n mooie prestasie en vrug op harde werk, dis nie sommer net iets wat jy oornag besluit om te doen nie. Baie, baie geluk, ons is trots op jou. Dan is ons ook trots en dankbaar saam met al ons lidmate wat in hierdie tyd besig is om grade te ontvang. My oog vang vir Jaco Roots. Jaco het sy BDiv graad gevang waar hy besig is om opgeleid te word as 'n predikant. Jaco, baie dankbaar dat die dag vir jou aangebreek het en saam met Tom almal wat in hierdie tyd grade ontvang. Ons is dankbaar vir die vrug op julle werk. Ons verjaarsdag, vandag verjaar Anneke Meyer, baie geluk aan jou. Maandag het ons die hele span Werner Hietge verjaar. Daar sit Werner besig om sy lewe te geniet. Lizelle de Roo verjaar. Lizelle, baie geluk aan jou. Carmi van der Walt verjaar ook maandag. Carmi, baie geluk met jou verjaarsdag. Gerda Venter se verjaarsdag is ook maandag. En dan Erik Wyma het ook maandag 'n verjaarsdag. Dan dinsdag is dit oom Wouter Jooste se 89ste verjaarsdag. Oom Wouter, baie geluk aan oom. En dan word ons eie Stefanie Stein ook dinsdag 5 jaar oud. Geluk Sissa, mag het vir jou 'n mooi jaar wees. Woensdag is dit Riandi van Rensburg se verjaarsdag en Anton van die Wyk verjaar ook. Vrydag is het JP Grobler wat verjaar saam met Martie Lessing en dan verjaar die twee boeties Peer en Henry van Rensburg. Peer verjaar Vrydag en Henry Saterdag. Baie geluk met julle verjaarsdag. Ons het vanavond weer Bult 105 aan Paasfees toeristingsgeleentheid. Verlede week het ons gepraat oor Jesus se dood en myne en vanavond is die tema Jesus en die dood van my geliefdes. Hoe hanteer ek dit, as dit nie my eie dood is nie, maar die dood van my naby mense. Dan is die kerkraad
een proces om op hulle vergadering van die 24ste april lidmate te beroep as ouderlinge in die Hakens. Ons versoek hier as gemeente om asseblief binnen na te dink oor lidmate wat julle dink hierdie dienswerk sal kan doen en wat julle dink die gawes en die geestelike karakter het daarvoor en om asseblief voor Sondag die 16de april vir Flip Skutte of dan vir my of vir Fanny die name deur te gee. Ons het 'n oproep nog steeds, ons het nou al reaksie gekry rondom die dataprojeksie en so, maar ons kort nog tolke om ons eredienste in die oggend, die Afrikaanse diens en ons aandbijeenkomste te kan tolk, as jy bereid is om ons daarmee te help. Daar is 'n berig in die lantern ook daaroor, kontak asseblief vir Rina in die kantoor. Dan rondom volgende naweek se paasvieringe, ons het vrijdagochtend die 15 april, goeie vrijdag, gesamentlike erediens by Potch Oos gemeente om 9 uur, dis vroeger as gewoonlik om 9 uur, en die erediens sal ook gebeeldsend word. Ons sal die skakel op die gewone groepe beskikbaar stel. Ons Engelse diens is ook om 9 uur hier in ons geboue waar ons dit gewoonlik het, en dan pas Sondag het ons weer op die gewone tye ons oggend erediens hier in ons geboue. Ek gaan vir Nikki van der Walt een geleentheid gee om as voorzitter van die Finansiële Commissie net vir ons terugvoer te gee oor die begroting van die gemeente. Nikki, dankie. Mooi gesindheid kon ons die begroting opstel. Ons is baie dankbaar teenoor die Here. As ons die afgelope jaar vat, dan besef ons, dit is uitsonderlik om te kan sê wat ons vandag kon sê. En ons bring aan die Here die dank daarvoor. Dankie ook vir elkeen wat op hierdie manier by die bediening betrokke is. Kom, laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots by wie ons reddings vind. Laat ons na hom toe gaan met lof. Laat ons hom toejuig met lofsange, want die Here is die magtige God, die groot koning oor al die gode. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons kniel voor die Here, ons Skepper. Hy is ons God. Ons is sy volk, sy kudde, sy skape wat deur sy hand versorg word. Gemeente van ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid, vrede. Dit word vir julle gegee van God ons Vader. In Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Sing nuwe lof aan God die Here, die God wat wonders het gedaan, sy regterhand vol sterkte en ere, sy heilige arm bring redding aan. Dis Psalm 98, ons sing daarvan vers 1, vers 2 en vers 3, en dan geloofsbelijdenis, en dan sing ons ook die vierde vers van die psalm. Kom ons staan. Thank you.
glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Een van ons is vandaag hier omdat ons kan aanspraak maak daarop om voor die Here te mag verskyn en te lewe nie. En daarom pas verootmoediging by ons, pas dankbaarheid by ons en ons luister na die wet van die Here met beide hierdie twee gesindhede. Eerstens is die wet daar om ons self soos 'n spieël voor onsself te staan waarin ons ons eie lewe kan kyk. Maar terzelfde tijd is ook dit die reël vir die Here vir ons gee vir 'n liefdeslewe. Kom ons luister met eerbied as die Here sy wet aankondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeeling maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer, of dien nie, want ek die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het, en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en eer jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis
teen een ander gee nie. Je mag niet iemand anders sy huis begeer nie. Je mag niet sy vrou begeer nie, ook nie sy slaaf of slavin, sy bees of een donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Toe die volk die dondersla en die klank van die ramshoring hoor en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angst gebewe en op een afstand gaan staan. Hulle sê toe vir Moses, praat jy liever met ons, ons sal luister, moet toch niet dat God met ons praat nie, want dan sal ons sterf. Ons lees tot sover. Kom ons sing nou die bekende Psalm 25, is een gebed, leer my Heer die regte weë, en ook vers 3, denk niet meer aan ons sondes nie, Heere, gebed om vergifnis. Op een manier wil ons sê, Heere, moet niet met ons praat nie, want dan sterf ons. Om voor u in u heiligheid te mag leven, Heere, daarop kan een van ons aanspraak maken. Nie. Ons kan nie eers begin om dit te doen nie. Nie uit onszelf uit nie. U wil hy ons moet ontzag vir u. U wil hy ons moet nie sondig nie, o Heere. Daarom kom ons vandaag bewust daarvan dat ons wel sondig, dat ons wel dingen doen wat niet in naam eer nie. Dat ons eindelijk maar die hele tijd bezig is om ons eigen naam groot te wil maak. Dat ons ons eigen afgoede het, Heere. Dat ons die heilige naam in die wereld waarin ons leef niet eer nie. Dat ons niet ons rust bij u soek nie. Dat ons bezig raak met soveel dingen dat ons niet in eredienst die teenwoordigheid altijd soek nie. Ook niet ons rus in Christus vind nie, maar in allerhande andere dingen. Ons belei voor die Heere, dat ons opstandig is tegen gezag. Ons belei tegen oor u, dat ons oortree, Heere, met ons hele leven. Dat ons in die reed maar kyk hoeveel ons kan vat vir onszelf.
dat ons niet altijd eerlijk is, dat ons niet tevreden is met wat U voor ons gee nie. Here, daarom pleit ons nou bij U, sien ons toch aan, die Heer Jezus Christus, zodat ons in U teenwoordigheid mag wees, in U stem mag hoor, Heer, voor ons een besef daarvan, dat het U is wat met ons praat, wanneer ons naar U woord luister. Vader, U bring ons bij elkaar met vreugdes, met hartseer, met droefheid, met onzekerheid, maar U bring ons ook bij elkaar met groot dankbaarheid, dankbaarheid voor dingen soos gezondheid en levensmiddelen, voor verhoudingen. Dankbaarheid, Heere, dat ons deel van een huisgesin kan wees hier op die bult, waar ons sout en lig vir U is. Ons het met groot dankbaarheid kennis geneem, Heere, hoe U sorg. Ook daarin is ons so onvolmaak en onvolledig. Ons kan onszelf niet op die skouer klop nie. Maar ons kyk na U, Heere, want ondanks ons, en ondanks moeilike omstandighede, het U steeds gesorg, Heere. Geef vir ons een bewustheid daarvan, dat het niet ter wille van ons is nie, maar ter wille van U. Mag hierdie kandelaar van U nog lang hier brand. Ons wil ons voor U neerbuig, voor ons Heere Jezus Christus, wat die hoof van hierdie kerk is. Amen. Dus luister naar die woord van die Heere uit Johannes hoofdstuk 12. Dit is die gebeure in die laatste week van ons Heere voor die kruisiging. Dit wordt voor ons vooraf verhaal hoe Lazarus uit die dood opgewek is, en dan in hoofdstuk 12 vers 12 die intog in Jerusalem, en dan die woorden wat ons gaan lees vanaf vers 20, Johannes 12 vanaf vers 20. Ons luister naar die openbaring van ons Heere Jezus Christus. Daar was ook een aantal Grieken onder die mensen wat feest toegekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus, wat van Bethsaida aan Galilea afkomstig was, gegaan en vir hom gevra, meneer, ons wil Jezus graag ontmoet. Filippus het gegaan en dit vir Andreas vertel, en Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jezus. Daarop sê Jezus vir hulle, die tyd het gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een, maar as hy sterwe, breng hy een groot oes in. Wie sy leven bo my lief het, verloor dit, en wie sy leven in hierdie wereld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige leven behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. En nou is ek diep ontsteld. Wat moet ik zeggen? Moet ik zeggen, Vader, red mij uit hierdie uur? Maar juist hiervoor het ik gekomen, vir hierdie uur. Vader, verheerlik U naam. Toe daar een stem uit die hemel gekomen, in mijn naam verheerlik. En ik zal het weer verheerlik. Die mensen waar daar gestaan en dit gehoor het, het gesê dat daar een donderslag was. Ander het gesê, een engel het met hom gepraat. Toe sê Jezus, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou kom die oordeel oor hierdie wereld, nou sal die owerste van hierdie wereld uitgegooi word buiten toe. En as ek van die aarde af verhoog is, sal ek allemaal na my toe trek. Dit het hy gesê en daarmee ook aangedui op wat er manier hy sou sterwe. Die mense sê toe vir hom, ons het uit die skrif geleer dat Christus vir ewig gaan bly. Hoe sê u nou dat die Seun van die mens verhoog moet word? En hierdie Seun van die mens, wie is hy? Toe sê Jezus vir hulle, nog net een kort tydjie is die lig by julle. Lewe in die lig
terwijl jullie dit het, zodat die duisternis jullie niet oorval nie. Wie in die duisternis leven, weet niet waar hij gaan uitkom nie. Terwijl jullie die licht het, moet jullie in die licht gloeien, zodat jullie mensen van die licht kan wees. Dit het Jezus gesê, en daarna van hulle al weggegaan, en om skuil gehou. Dit verseker ek julle, sê vers 24, as koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my lief het, verloor dit. En wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir ewig, vir die ewige lewe behou. Om te leven moet jij sterf. Om te leven moet jij sterf. Dis 'n teenstrijdigheid. Dit gaan die mense verstand heeltemal te boven. Leven is leven en dood is dood. Hoe kan ik leven als ik dood is? En hoe kan ik dood wees als ik leven? Hierdie stelling van ons Here sê al, ons is met meer bezig as gewone menselijke gesprekke vanoggend. God is groter as verstand. God kan die onmoontlike moontlik maak. God, net hy, kan lewe uit die dood wek. Net hy kan dood omkeer en lewe bring. Daarom hierdie skynbare teenstrijdigheid, wie sy lewe lief het, ek lees hier die ouer vertaling, sal dit verloor, en wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. Hoe moet ons dit verstaan? Hoe gaan ons dit vir die kinders vandag verduidelik? Met 'n saadkorrel. Met 'n saadkorrel. Bijvoorbeeld, en waarschijnlijk hier een koringkorrel. Onder als dit in vandaagse tijd was, zou dit een milliput geweest het in die Wes-Transvaal. Een saadkorrel, maar heel waarschijnlijk hier een verwijzing naar een koringkorrel. Ons Heer Jezus Christus is hy uitstekende leermeester. Mense was die hele tijd verstom oor sy onderrig. En hier krijg ons die voorrecht om een stukje daarvan vandaag weer te beleef. Hy gebruik een beeld uit die mensense verwijzingsraamwerk. Om dit te verstaan, denk aan een koringkorrel. Koring was die stapel voedsel van daar die tijd. Brood, die oorsprong daarvan. Dus ook die paasfeest, waar brood een rol speel om die symboliek te verduidelik van lewe. Elke Israeliet het geweet van een koringkorrel en een koringplant en een koringaar. Een koringkorrel. Seker selfs die kleinkindertjies weet het, maar hier is die prentjie van een koringaar en een koringkorrelkie. Een koringkorrelkie wat seker net 3-4 millimeter groot is. Een koringaar wat nadat die plant opgeskiet het, weer 35 tot 50 nieuwe koringkorrels gemaakt het. Hier sien ons ietsie van een vergelijking van een koringaar en een koringkorrel. Hoekom is dit so'n goeie beeld? Ek noem een paar dinge. As jy een koringkorrel het en jy wil om hê dat hy moet vir jou koringkorrels gee, dan moet jy hom in die grond sit. Jy moet hom bere. As jy hom buiten die grond hou, dan bly hy een koringkorrel. Maar jy moet hom begrawe, jy moet van hom afstand doen, jy moet hom diep onder die grond, nie diep nie, met hom onder die grond insit en hom toemaak dat jy hom nie meer kan sien nie. Daar
waar jy nie kan sien nie, sal hy ontkiem, en 'n paar dae later sal jy begin sien dat hy groei. Tweedens is die koringkorrel en die plantjie wat daar uitkom dieselfde en toch ook nie dieselfde nie. Die plantjie kom uit dieselfde koringkorrel, maar hy lyk anders en hy is groter en hy word 'n koringplant wat weer koringare dra. Hy is dieselfde en hy verskil. Ons weet ook, ek het eintlik reeds gesê, dat een koringkorreltjie baie meer word as jy hom geplant het en hy groei. Daar kom nie net weer een koringkorrel uit elke koringkorrel. Die hele aar kom uit hom uit voor. Hy lewer vrug op. As jy hom nie geplant het nie, dan sou hy een gebly het. En die vierde iets wat ek wil noem, ons erken dat daar iets onverstaanbaars is in die proces van ontkieming en groei. Dat is iets van een mysterie van wat plaasvind onder die grond. En dit kan natuurlijk nou wetenskapelijk nagevors word, maar in die eenvoud is die beeld van daar waar jy nie kan sien nie, gebeur daar iets. En dit bly 'n wonder. Dat iets wat 3-4 millimeter lank is, so 'n plant kan word. Met soveel korrels. Nou ja, sê die Here, dit is soos met 'n koringkorrel. So werk dit in die koninkryk van God. En dan pas hy dit in die eerste plek op homself toe. Dis enkele dae voor sy kruisiging. Die uur het gekom, die tyd vir sy kruisiging is nou naby. Merkwaardig dat Johannes vir ons verhaal dat daar Grieke kom om Jesus te kom ontmoet daar by die paasfeest. Grieke, waarskynlik Grieke wat tot die Joodse geloof gekom het en na die feeste toe gekom het en daar kon gedeeltelik deelneem aan die vieringe. Die heidene kon nie tot naby aan die tempel kom nie, daar was 'n grens vir hulle, maar is waarskynlik dis reeds Jode wat van Christus gehoor het en Christus wil ontmoet. Word eintlik maar net so vir ons as 'n daad geskryf. Maar dit skep die dekor, die agtergrond waarteen Jesus se woorde na ons toe sal kom. Dan verduidelik Jesus wat gaan gebeur. As 'n koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net een, maar as hy sterf, bring hy groot oes in. Die disippels en die omstanders het nog voor die kruis gestaan, hulle het nog nie heeltemal verstaan wat gaan gebeur nie, dat die Here homself as het ware in die grond gaan sit, dat die Here homself gaan kruisig, dat hy moet sterf, homself prys gee. En wanneer Jesus hieroor praat, dan raak hy diep ontsteld. Vers 27 is dieselfde woord wat van hom gebruik word daar in die tuin van Getsemane, 'n paar dae later, diep ontsteld. Na sy menslike natuur worstel Christus oor dit wat moet gebeur. En ons sal dit nooit in volle kan verstaan nie. Vir ons is dit so 'n teoretiese saak in baie opsigte dat Christus aan die kruis homself gegee het. Hy raak ontsteld daaroor. Op 'n natuurlike manier, na sy menslike natuur worstel hy daarmee, maar toch weet hy ook dat dit is hoekom hy gekom het. En dit gaan oor die verheerliking van die Vader, en daarom bly hy nie in sy ontsteltenis nie. Ja, eintlik is hierdie beeld van 'n koringkorrel wat gesaai word al sprekend van Christus se koms na die aarde toe. As jy Filippense 2 lees, dan staan daar, die eerste vernedering van Christus is sy koms na die aarde toe. Maar dan die verdere vernedering tot aan die kruis, tot in 'n graf, koringkorrel wat in die aarde lê vir 3 dae. Maar daar is vrug op die koringkorrel. Die koringkorrel groei en bring baie meer vrug as wat dit was. Anders sou dit net vir hom waarde gehad het. Daar sou nie voorbeelde vir ander gewees het as Christus nie gesterf het nie. Daar waar niemand kon sien nie, die saad ontkiem,
Die graf het opgegaan, Christus is opgewek uit die dood, hy verskyn weer aan mense, hy vaar op naar die hemel, hy stort sy Heilige Gees uit, hy kom weer, hy tree as middelaar op. Al daardie dinge is die vrug van hierdie koringplant wat uitsta, op, uit die dood uit opstaan. Soveel groter vrug. Hy gaan met een menselijke zwakke lichaam in, hy staan een verheerlikte lichaam op. Diezelfde lichaam, toch anders wanneer hy aan sy disciples verskyn, diezelfde lichaam waarmee hy opvaar naar die hemel en weer sal kom met die wederkomst. Hierdie vrug, volgende vrug wat gedra word, is die verheerliking vir Christus. Die kruis is die pad van verheerliking vir Christus. Deur die dood heen is aan hom een naam gegee wat bo alle name is in Kolossense 1. Deur dat hy die dood oorwin het, word hy opgetel, opgehef, opvaar hy op naar die hemel en sit hy aan die rechterhand van die Vader. Nog een vrug is die verheerliking van die Vader hierdeur. Daar aan die kruis word die Vader sy liefde en sy geduld en sy gerechtigheid en sy getrouheid sigbaar vir allemaal. In die oop en bloot omgeving van Jerusalem. God word verheerlik. En natuurlijk bring die dood van Christus en sy opstanding ook vrug vir mense, want daarvoor kom hy na hierdie wereld. Sy dood het waarde, vrug vir volgelinge, vir ons, vir sy disciples. Geestelike vrug. Paulus skryf, wie in Christus glo, het in hom gesterf en het saam met hom opgestaan en het deel aan sy dood, maar ook aan sy opstanding en sy heerlikheid. In Christus ontvang mense al die seëninge, al die verlossing en die vreugde en die vrede en die hoop en die deel kry aan die heerlikheid. Dit is die vrug van Christus se dood. Dit is ook fysische vrug, want in hom ontvang ons ewige lewe. Wie in hom glo sal lewe, al sterwe hulle ook. Hierdie selfde lichaam sal weer uit die dood uit opstaan. So skryf Paulus in 1 Korintiërs 15, en dan gebruik hy weer die beeld van die koringkorrel. Hierdie lichaam sal opstaan, en heerlikheid sal dit wees. Dieselfde en toch sal dit anders wees. Een laaste vrug van Christus, sy dood en sy opstanding is dat die evangelie vir alle mense, alle volke en tale en nasies is. Dis die dekor van die Grieke wat daar is. Nie net meer die Jode nie, maar ook die Grieke sal die verlossing in Christus kry. En hier kry ons dus ook iets van een vervulling van wat die hoëpriester Kajafas eintlik al ontwetend gesê het by geleentheid. Hy het gesê, julle verstaan niks, julle besef ook nie, dat het tot julle voordeel is, dat een man vir die hele volk sterwe, en nie die hele nasie verlore gaan nie. En dan is daar kommentaar by wat sê, dit het hy gesê, nie omdat hy daar die jaar hoëpriester was nie, maar hy het geprofeteer, dat Jezus vir die nasies sou sterwe. En hy sou nie net vir die nasie sterwe nie, maar ook om die kinders van God wat oor die hele aarde versprei is, tot een volk by mekaar te bring. Daar die koringkorrel het daar die vrug. En daarom het die evangelie by my en jou uitgekom. Want die evangelie van die Here is nie beperk tot Jode, is ook nie beperk tot die volk waarvan jy deel is nie. Is vir alle mense. Koringkorrel Christus, die vrug daarvan, soveel ryker. Maar dan pas die Here dit ook toe op die lewe van sy volgelinge. Vers 25, wie sy lewe bo my lief het, verloor dit, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. Wat bedoel die Here daarmee? Die Here bedoel, dat as jy 'n volgeling van die Here is, dat jy ook jouself moet gee soos 'n koringkorrel. En dat as jy dit doen, daaruit 'n ryke oes gelewer sal word. Jy moet bereid wees om jouself te kan weggee
Soos in Romeine 12 staan, gee jouself as 'n lewende offer. Vra eintlik 'n begrafnis van jouself. Verbintenis dat niks in my lewe belangriker is as die Here Jesus Christus nie. Die res van die skrif gee kommentaar op hierdie woorde. In Markus 8 staan daar, Jesus het na die menigte mense nader geroep en vir hulle gesê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor, maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? By ander geleentheid, so skryf Lukas hoofstuk 14 vers 26, as iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees nie, tensy hy afstand doen, weggee van sy vader en sy moeder en sy vrou en kinders en broers en susters, ja, selfs van sy eie lewe. Niemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom, kan my disipel wees nie. Wat sê die Here hiermee? Die Here sê hiermee dat as dit op die punt afkom, dan is selfs jou pa en jou ma en jou kind minder belangrik as die Here Jesus Christus. Ook jou aardse besittings of wat dit ook al mag wees. Jy moet bereid wees om dit soos 'n koringkorrel weg te gaan sit, weg te kan gee, jouself te gaan begrawe, afstand te doen. Dit sê net slegte dinge nie. Kan ook goeie dinge wees, maar dinge wat belangriker word as die Here Jesus Christus. Prakties beteken dit, ek moet dalk moontlik met verkeerde verhoudinge breek, omdat dit my wegtrek van die Here af. Prakties beteken dit, ek moet my begroting gaan verander. Ek moet eers vir die Here gee, ek moet gaan insit, weggee, in die verwagting dat die belofte waar is, dat wie min saai, sal min oes, en wie baie saai, sal baie oes. Beteken dat ek die Here in sy aanbidding op die rustdag voorop sal stel, al sou ek daardie dag baie geld kon maak, dan moet ek dit begrawe. Vertroue dat die Here vir my sal sorg. Beteken dat ek my lewenswyse waarvoor ek lief geword het en wat vir my belangrik is, stukkies daarvan sal moet prys gee, ter wille van gehoorsaamheid aan die Here. En dis nie maklik nie, dis nie maklik om 'n koringkorrel wat jy het weg te sit nie. Ons wil hom liever vashou. Ek het hom, ten minste weet ek wat het ek. En dan sal dit ook net so groot bly soos wat dit is. Dis ons verstekposisie, ons klou vas daaraan. Ons vertrou nie die Here met wat ons doen nie. Ons dink so klein van die Here. Ons vertrou nie dat die Here 20, 30, 50-voudig sal laat vermeerder. Dit is nie maklik om te verstaan nie, is eintlik onmoontlik. Tensy jy die evangelie van Christus verstaan. Tensy jy verstaan dat Christus homself gegee het, sodat jy die vrug van sy opstanding kan put. Jy sal dit nie verstaan, tensy die Heilige Gees nie jou oë oopmaak en die geloof in jou hart plant en werk. Jy sal dit nie verstaan as jy nie glo dat die woord van die Here waar is, dat daar 'n vrug sal kom waar die koringkorrel weggelê word nie. Die evangelie is nie vrugteloos nie. Nee, dit dupliseer, dit bring meer mee. Dis die evangelie. Werp jou brood op die water, eendag sal jy dit terugkry. Wie hom oor 'n arme mens ontferm, gee lening aan die Here en die Here sal jou ten volle vergoed. Dis beter om te gee as om te ontvang, leer ons Here Jesus Christus. Ja, selfs wat die finansies betref, wie min saai sal min oes en wie baie saai sal volop oes. Dis die evangelie. Weggee met die verwagting van vrug. Veel meer sal eendag kom. Die koringkorrel wat jy nou weglê, sal veelvuldige vrug dra. Hulle wat hulle lewe prys gee ter wille van die Here, sal dit vir ewig behou. Jy sal baie meer ontvang
ver verhewe bo nou. Selfs hierdie fysiese lichaam sal vervang word in 'n verheerlikte lichaam. Jy sal deel hê aan die seëninge van die Here nou reeds en uiteindelik wanneer ons Here Jesus Christus weerkom. Hulle sal deur die Vader geëer word. Hulle sal wees waar ek is, sê Christus, en hulle sal deur die Vader geëer word. Die sy lewe aflê, soos 'n koringkorrel in die grond, sal vrug ontvang die eer van die Here. Die beeld is so duidelik. En toch moet ons erken, ons verstaan daarvan nie alles nie. Bly 'n wonderlike element in, wat ons nie met ons koppe en verstand kan verklaar nie. En dit is die werking van God. Verhewe bo die mense verstand. Want is net hy wat lewe uit die dood kan wek. Het is net hy wat sy seun na die wêreld toe kan stuur en hom uit die dood uit opwek, sodat mense wat sterf kan lewe. Het is net hy wat deur sy gees die beginsel in jou hart kan losmaak, dat jy sal glo om te sterwe is om te lewe. Het is net hy wat jou kan verander, dat jy jouself op die grond van Christus Jesus kan weggee. Dit is soos 'n koringkorrel. Om te lewe, moet jy eers sterwe. Amen. Kom sing van die kruisdood en die offer van ons Here Jesus Christus. U is waardig, u alleen, omdat die werk volbracht is, toe u as offer vir ons sondeskuld geslag is. Skrifgedeelte 5:3, vers 1 en vers 2. Ons dankie dat ons die dood van ons Here Jesus Christus in hierdie tyd in die besonder mag gedenk. Ons dankie dat ons
opnieuw weer kan kijken en luisteren naar die leidingsweg. En ons gedagtes kan wees bij die opoffering, die zelfopoffering, die vrijwillige neerlee van zijn leven voor ons. Ons dank je omdat het vrucht voortgebracht heeft, omdat hij verheerlijk wordt, omdat Christus verheerlijk is, omdat ons in Christus kan opstaan en kan leven en door u geëer word. Dit alles door sy genade, o Heere. Dank je daarvoor, mag ons opnieuw weer besef, mag ons onder die indruk wees van sy opoffering voor ons. En mag ons dan daarop reageer, door die Heilige Gees en die woord geïnspireer om onszelf te gee, om die dingen prijs te gee wat voor ons nog zo belangrijk is, belangrijker is als ons Heere Jezus Christus. Leer ons wat het betekent om te offer, neer te sit, weg te lee. Nie om een bijdra te maken tot wat Christus gedoen het nie, maar om te reageer daarop. Dit te doen omdat ons weet dat u beloof daar vrug sal wees. Ewige lewe in heerlijkheid en erkenning. Lewe saam met Christus. Mag ons die beloftes van die vrug ernstig opneem. Mag ons dit verstaan. Heere, ons bid in hierdie tyd in die besonder vir mense wat besonderlik troos nodig het. Wat nog hartseer is, omdat geliefdes nie meer saam met hulle hier op aarde lewe nie. Wat siek is, Heere, en nie weet of daar genesing sal wees nie. Hulle wat te maken het met die dood en wonder oor die lewe. Hulle wat net lewe sonder om aan die dood te dink. O Heere, mag die evangelie, die onverstaanbare evangelie van Jezus Christus, verstaanbaar in hierdie wereld verkondig word. Dis soos 'n koringkorrel. Te lewe moet het sterf. Amen. Ons gee ons liefdegawe vandag vir die liefdesdienst van die gemeente en ook een gedeelte daarvan vir die emeritaatsversorging, dis die versorging van predikante wat geëmeriteer het en ook hulle weduwees. Dit help hulle daarmee, so ons help mekaar daarmee. Jy kan dit doen, daar is ook een geleentheid dat jy by die deure, by die bussies is daar sulke staalbussies, jy kan ook daar dankbaarheidsgawes gee. Dit bly 'n voorreg om te kan gee uit dankbaarheid vir wat ons van die Here ontvang. Wie kan ons voor die regterdag en God se uitverkore kind verklaag? Waar is die mond wat durf verdoem as God sy kind regverdig noem? Dis Christus wat die skuld wou dra, die dood vir ons gesterf het. Ja, Skriftruiming 5:2, ons sing daarvan vers 1, 2, 3 en 5. Thank you.
Niks sal ons van die liefde van Christus kan skei nie. Die Heere sal jou seën en jou beskerm. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.